Goeiedag. Voorreg om die woord weer saam met u oop te kan maak en die wete dat die Heilige Gees die woord geskryf het en dat die Heilige Gees ons ook help om dit reg te kan verstaan en toe te pas in ons lewens uit te leef in hierdie wêreld. Ons gaan vanmôre kyk na die betekenis van die koms van Christus in die gemeente waar ek is, het ons adventsdiens en daarom die boodskap van die betekenis van die koms van Jesus Christus na hierdie aarde toe. En die koms van Christus na die aarde toe, dit is nie wat die wêreld daarvan gemaak het nie. En selfs sommige gelowiges daarvan gemaak het nie. Dis baie keer oor Kersfees maar oppervlakkig gesien, dis maar 'n algemene goedvoel tyd en die Kersmusiek in die winkel en almal sing maar saam en dan is daar nou die Kersfees tradisies, maar die koms van Christus na die aarde toe is die grootste ingrype van God in die wêreld en in die verloop van die wêreldgeskiedenis. Dis die bewys by uitstek van God se liefde. Die koms van Christus na die aarde toe raak vir my en vir jou 2000 jaar later. Dit bepaal hoe ek en jy 2000 jaar later kan en mag en moet lewe. Maar ook, ons kan vandag inderdaad stilstaan by die koms van Christus na die aarde toe en by die feite en by die werklikheid en die betekenis daarvan. En ons kan dit beter verstaan en ons kan onthou, maar die belangrikste is dat ons opnuut moet bring by 'n reaksie. 'n Reaksie op God se liefde. 'n Reaksie om in dankbaarheid en in lofprysing God te verheerlik. Om my skepingsdoel te vervul, naamlik om God te verheerlik. Dit moet ons oorweldigende reaksie wees. En ons doen dit ook onder andere deur ons lewe in lyn te bring met die identiteit wat ons opnuut in God ontvang het. Deurdat ons kinders van God is. Ons lewensgerigtheid moet oor God gaan. Ons moet vir God leef, hom vereer. En dit is seker die belangrikste. Is nie maar bloot om die feite te verstaan nie, maar dat ons daarop sal reageer om God te verheerlik met alles wat ons is en het. Ons lees Filippense 2. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waar hy nou moes vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here. Tot eer van God, die Vader. Om in hierdie dankbaarheid te kan leef, is daar soveel dinge van die koms van Christus na die aarde wat ons moet opnuut omhels. Maar kom ons kyk vandag na 3 dinge ook uit hierdie gedeelte. Dit gaan oor hoop, dit gaan oor vernedering, en dit gaan oor blydskap. Hoop, vernedering en blydskap. Vandag, die koms van die Here is ook 'n dag van hoop. Daar staan Lukas 2 vers 11, vandag is daar vir julle gebore in die stad van Dawid die verlosser, Christus die Here. Nou, daar's baie mense wat op dieselfde dag gebore is. En dit gaan nie oor die dag nie, maar dit gaan oor hom wat gebore is. Hy wat die verlosser is, hy wat Christus is, die Messias, die beloofde een, die een wat die belofte sou vervul en die redding sou bring. En ons hoop, dis ons hoop op hierdie verlosser, wat eintlik al in Genesis gesê het, iemand sal kom om die slang se kop te vermors. Daardie hoop op daai verlossing word 'n werklikheid, word vervul. Die hoop waarvan die profete deur die Ou Testament praat, veral ook Jesaja, sonder om selfs alles mooi te verstaan in hulle tyd, word nou, as Christus na die aarde toe kom, word dit duidelik en word dit sigbaar. 1 Timoteus 1 van Paulus staan daar, van Paulus se apostel van Christus Jesus, in opdrag van God ons verlosser en van Christus Jesus ons hoop. Hy is ons hoop. Dit wat alles na toe gewys het, alles van die Ou Testament na toe gewys het, word vervul in hom. Hy is ons hoop tot lewe, tot redding. So hoop gaan oor iets wat ook nog alles sigbaar en duidelik is, nie, en die implikasie selfs vir ons nog, die ewige lewe en die volmaakte, is nog nie alles duidelik sigbaar nie, maar dit staan vas. Dit is nie soos wat ons baie keer in Afrikaans praat van, ag ek hoop het reën, maar ons weet nie eintlik nie. Hoop is iets sekers,
waarop ek my vertroue kan stel, maar wat nog nie duidelik en volkome geontplooi het nie. Dit is nog nie alles suigbaar nie, dit is alles duidelik nie, maar dit staan vas. En dit is Christus se koms, is die hoop waarin ons geanker is, die sekerheid. 1 Johannes 4 vers 9, hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Dis ons hoop. Daar's 'n lewe, daar's 'n herstelde verhouding in Christus wat na hierdie wêreld toe kom. In Hebreërs 6 vers 19 staan daar, hierdie hoop besit ons as 'n veilige en onbeweeglike lewensanker wat agter die voorhangsel vas is. Christus is ons hoop. Hoop vir my en vir jou, dat ons in ons kindskap met God weer herstelde verhouding kan hê en sekerheid kan hê van ons saligheid. Maar afgesien van ons redding, net ook dat Christus ons hoop, ja, vir elkeen van ons wat dalk ook net moeg en moedeloos gestry is, vir elkeen wat vaskyk teen die persoonlike uitdagings wat daar tans in ons lewens is, vaskyk teen skynbare hopelose situasies, landsituasie of ekonomie of geweld of dinge waarmee die nuus ons bombardeer, of elkeen wat net moedeloos is oor 'n situasie wat nie verander soos wat ek dink dit behoort te verander. Ook selfs in hierdie praktiese situasie is Christus gebore om die oorwinning te behaal sodat hy ons hoop is. Hy het gekom om die mag van die Satan te verbreek. Hy het gekom sodat ons 'n lewe kan leef groter as hierdie omstandighede. Hy is gebore om gebreek te word sodat daar heelmaking kan kom, sodat daar hoop kan kom. Christus is gebreek sodat ons heel kan word en sodat ons heelmaking kan indra in gebrokenheid en dat ons heel kan wees ten spyte van gebrokenheid. En dit is presies wat dan gebeur het in Filippense 2. Lees ons dat inderdaad die oorwinning het gekom deur Christus se koms en lyding heen. En daarom is hy verhef bo elke naam en elke knie sal buig, elke tong sal erken, Jesus Christus is die Here. En daarom moet ons nadink oor die geboorte van Christus, omdat dit iets is wat hoop bring. Dit dui op 'n heelmaking, op nuutmaking, oorwinning, oor sekerheid, konkretisering van God se liefde vir ons. En dit in 'n tyd van die geboorte van Christus, of die nadenke oor die geboorte van Christus in Kersfeestyd. As ons werklik die boodskap daarvan verstaan, dit beteken ons moet hoop indra in ons lewensomstandighede. Ons moet tyd maak om gebroke verhoudings te herstel, want dit kan heel gemaak word omdat daar heelmaking is in Christus wat heelmaking kom bewerk. Ons moet die sonde oorwin waarteen ons stry, want Christus het gekom en betaal en oorwin sodat ons kan oorwin. Ons moet leef in die nuwe en die volheidslewe ten spyte van gebrokenheid, want Christus het heelheid gebring na 'n gebroke wêreld. As ons net vaskyk teen die probleme en die negatiewe en die gebrokenheid, dan verstaan ons nog nie die koms van Christus en die boodskap van die koms van Christus wat hoop dra nie. Dis wat ons moet toeëien en waarin ons moet leef. Maar Kersfees in die dag en die koms van Christus na die aarde dra ook 'n boodskap van vernedering. Ons het gelees vers 6, hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasstem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Jesus Christus, self God, verneder homself om mens te word op aarde. Hy was waarlik mens en waarlik God, maar vir sy tyd op aarde het hy sy heerlikheid en sy majesteit wat hy by die Vader het hy prys gegee om op aarde gebore te word en sy reddingstaak te voltooi. Hy het homself gegee om beperk te word deur tyd en plek. Van hoogste posisie op godgelyke wyse na 'n slaaf wat in daardie tyd basies niks was nie. So lees ons in vers 7. Van 'n soewereiniteit oor die kosmos tot slaaf binne die kosmos. En so baie keer dink ons aan die lydingsweg en die kruisdood as die plek waar Christus homself gegee het en dit is. Dis die groot vernedering. Maar die vernedering begin juis hier, soos ons gelees het in Filippense 2. Hier met sy geboorte, waar hy homself verneder om mens te word. Ons bely dit ook in die Heidelbergse Katekismus in antwoord 37, dat Christus tydens sy hele lewe op aarde die toorn van God teen die sonde en teen die hele menslike geslag gedra het.
Hierdie woord verneder in die oorspronklike taal gaan saam met ek verneder met die doel om gehoorsaam te wees. Met die doel om sondaar mense te bevry, om my en jou vry te koop. Vernedering, Christus se vernedering om as mens gebore te word, loop inderdaad uit op die vernederende kruisdood. In daardie tyd mag alleen net misdadigers en moordenaars gekruisig word, wat nie Romeinse burgers is nie. En dis hoe Christus sterf, hierdie vernederende dood ter wille van ons. Christus, self God, koning van die heelal, word mens, word deur mense verwerp, sterf die kruisdood as 'n verwerplike misdadiger. Sy hele lewe was 'n lydingsweg, sy geboorte, die begin daarvan. En hierby moet ons ook stil staan. Ons moet stil staan by die vernedering van die koms van Christus, die prys wat betaal is. Hoekom? Want Christendom is verniet, maar is nie goedkoop nie. Christendom is verniet, maar is nie goedkoop nie. Ons ontvang kunskap en ewige lewe as 'n vrygawe wat ons deur die geloof omhels, maar daar is duur voorbetaal. Ons mag nie mors met God se genade. Ons moet dit omhels en daarin leef soos God bepaal het dat ons daarin moet leef. Ons kan so maklik God se genade in die koms van Christus goedkoop maak, deur dit as vanselfsprekend te aanvaar, so asof met respek gesê, God verleë is oor ons, en ons kan eintlik maar maak wat ons wil, en God is verleë dat ons hom moet dien. Of ons kan dit goedkoop maak, God se genade, deur lou te wees. Eintlik maar ons eie plan en ons eie lewe te leef, en ons nie onder God se gesag te plaas. En juist daarom moet ons stil staan by die vernedering en die lyding van koms van Christus. Want sonder word die koms van Christus na hierdie aarde toe, word goedkoop. Nee, daar is 'n baie groot prys betaal, sodat ons voluit, radikaal, ten volle vir hom kan lewe. En ook Filippense 2 maak ook daardie vergelyking dat soos die gesindheid wat in Christus was, so moet ons ook daardie gesindheid leef. Daar staan vers 5, dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy het homself verneder, hy het slaaf geword, hy het homself gegee, gedoen, ter wille van ons. En daarom moet ons ook in selfondersoek vra in hierdie tyd, is ons bereid om so op te offer? Is ons bereid om onsself te verneder, om slaaf te word, sodat die koninkryk van God uitgebrei kan word? Dieselfde gesindheid moet daar ook in ons wees, sy kinders, ons wat glo in ons Here Jesus Christus. As ons as Christene dus stil staan by die geboorte van Christus, dan behoort Kersfeesviering ook 'n verbintenis te wees om jouself te kan gee binne die uitbreiding van die koninkryk, om gehoorsaam te wees aan jou roeping, om slaaf te word ter wille van ander en hulle groei, om God te dien en die koninkryk uit te brei. Dit moet deel wees, want as ons praat oor die koms van Christus, dan sê die Here dieselfde gesindheid van opgee, vernedering, moet ook in ons wees. Ons moet onsself gee, sodat God se liefde in Christus sigbaar word. Dat dit sigbaar word in ons lewensomgewings. God se liefde moet konkreet gemaak word, deurdat ons tyd en omgee en geld en moeite en kos en hulp gee in praktyk van ons lewe. Ons moet opoffer ter wille van die uitdra van God se liefde en God se genade in Christus. Ja, dalk is die grootste Kersgeskenk juis om met iemand wat die Here nog nie ken nie te deel en om te vertel van Christus wat homself verneder het te wille van daardie persoon, wat homself gegee het om sondaars te red. Dalk is die grootste Kersgeskenk is om met iemand te praat wat dalk mors met die genade van God en om te gaan vertel of haar te gaan vertel van die prys wat betaal is met die koms van Christus na hierdie aarde toe. Dalk is Kerstyd, jy is die tyd om 'n opoffering reg te maak, dit wat stikkend is in jou lewe en in verhoudinge in jou lewe. Daarvoor het Christus gekom. Maar dan in die derde plek is die boodskap van die koms van Christus na hierdie aarde toe is ook blydskap. Dit keer begin ons by die blydskap. En ja, daar is blydskap, daar is vreugde. Maar eintlik
Miskien het ons eers by die blydskap, miskien is daar eers ware blydskap, wanneer ons die vernedering en die hoop, die betekenis van hierdie hoop wat ons het, regtig verstaan. Dan bring dit ons by 'n blydskap en by 'n vreugde wat groter is as ons omstandighede. Dis 'n blydskap met 'n inhoud, met 'n rede. Dan is dit nie maar bloot 'n blydskap omdat ek persente kry of lekker kuier of saam met die familie tyd spandeer, maar 'n blydskap omdat die goeie tyding van groot blydskap in my leef. Lukas 2 vers 10. Omdat ek weet God is Immanuel, God met ons. Ook deur sy gees woon hy in ons wat glo. Blydskap met 'n inhoud. Blydskap omdat ek duur gekoop is, omdat ek deel het aan 'n ware hoop. Blydskap wat nie lê in omstandighede nie. Blydskap wat ek het ten spyte van 'n gebroke wêreld waar ons vir nou nog lewe. Dis 'n blydskap wat kom vanuit die feit dat Jesus werklik vir my in 'n herstelde verhouding met God gebring het. Dan sal ons saam met die engele met vreugde jubel, eer aan God in die hoogste hemel. Dan sal ons as die skaapwagters God loof en prys oor alles wat ons gehoor en gesien en beleef het. Dan sal ons jubel omdat ons weet, hy het gekom en hy gaan ook kom om ons te kom haal. Ja, mag ons as Christene gekenmerk word deur vreugde, wat ook deel is van die vrug van die Gees, maar 'n vreugde wat gegrond is in Christus se koms ter wille van ons. En dat ons so in hierdie vreugde leef, dat ons sal oorloop en uitborrel en inloop in hierdie wêreld, wat so op soek is na ware vreugde. Amen. Kom ons bid saam. Jesus Christus, dankie dat U self verneer het ter wille van ons, en so vir ons 'n hoop, 'n sekerheid gekoop het, waarin ons met vreugde kan lewe. Here, ek bid vir elkeen wat hierna luister, dat U in ons elkeen se harte net sal bevestig U genade en U liefde. Here, in ons wil kom en antwoord en sê, Here, U alleen is God. Ons het nêrens om te hardloop nie behalwe na U toe. Ons kom met ons lewe, met ons mislukkings, met ons nietigheid. En ons gee dit oor in U hande en ons omhels U genade wat U vir ons gee. Maar Here, ons wil ook net tree vir tree U volg. Wil U deur die Gees, deur die woord ons lei om elke volgende tree te verstaan, te sien en te loop tot die eer van U naam. Ons wil U alleen verheerlik. Ons bid hierdie gebed uit genade in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap die teenwoordig wees, die begeleiding, die troos en die krag van die Heilige Gees, is en bly met U elkeen. Amen.